Dames en here, goeienaand en baie welkom. Dit is vir ons regtig 'n lekker feestelike aand vanaand. Ons kry nie elke dag 'n geleentheid om splinternuwe toerusting hier by ons skool te kan open nie. Maar ek wil ook sommer van hierdie geleentheid gebruik maak om vir ons adjunkhoof, meneer PR, te vra om ook vir ons hierdie geleentheid op 'n mooi manier te begin. Baie dankie, meneer PR. Dit is altyd lekker om sulke vriendelike gesiggies te sien. Veral die wat hier voor my sit en die ouers daar agter, baie welkom. Ek gaan nie baie lank praat nie, kom ons maak net die oogies toe daar waar jy sit en ons bid gou saam. Ons almagtige dierbare God en Vader, Here, ons sê vir U dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees as 'n gemeenskap, 'n skool en as Laerskool Geldenhuys. Here, ek wil vra dat U saam sal wees deur hierdie aand, deur hierdie nuwe seisoen waar daar nuwe dinge gebeur, Here. Here, ons sê vir U dankie vir 'n wonderlike hoof, soos meneer Martin, 'n beheerliggaam wat ons ondersteun, en mag U engele elke hoek van hierdie skool bewaar en altyd net seën oor ons bring. Here, vergewe genadig al ons sondes, behoed en bewaar ons, en mag hierdie baan regtig 'n reuse sukses wees in Laerskool Geldenhuys se era. Amen. Meneer Pierre, baie dankie. So 'n tydjie terug, miskien so 'n jaar terug, toe kom meneer Pierre na my toe met sy foon en hy sê, "Jessie, kyk hierso. Kyk wat het hy raak gesien. Daar's 'n skool wat ietsie snaaks met hulle bane aanvang." En hy wys vir my hierdie ongelooflike multifunksionele oppervlak wat 'n skool ingesit het. En ek sê vir hom, weet jy wat, ek soek een van daai. Dit lyk vir my nogal lekker. En dit is vanaand vir my 'n groot voorreg om hierdie projek saam met ons beheerliggaam te kon aanpak. Ons voorsitter, Sean, waar is jy? Sean, daar is Sean daar agter. Dames en here, julle sal baie in die media lees van skole en dan skole saam met hulle beheerliggaam en konflik en al daai tipe van goeders. Ons is ongelooflik geseënd om regtig 'n baie, baie goeie beheerliggaam te hê. 'n Beheerliggaam voorsitter soos Sean, julle sal my en hom baie daar by 'n koffiewinkel dalk sien sit. Ons gesels nie oor hierdie kantjies of daai tipe van goeders nie. Ons gesels skoolsake. Ek dink partykeer gesels ek meer met hom as met my eie vrou. Sean, baie dankie vir jou ondersteuning. Dankie dat ek 'n partykeer mal idee by jou kan los en dat jy dan saam met ons kan droom. En dan wanneer ons met die res van die beheerliggaam praat, dan praat ons uit een mond uit. So Sean, vir jou wil ek baie, baie dankie sê. Dames en here, kom ons gee vir ons beheerliggaam voorsitter 'n lekker hande klap. Dan wil ek dan is dit nie net ek en Sean wat aan hierdie goeders werk saam met meneer Pierre nie. Ons het ook 'n kerel daar, julle almal sal hom ken, is 'n rooikop, Konrad. Hy sit net hier voor my. Dis die stoutste ou in hierdie hele skool, kinders ingesluit. Nou Konrad is ons ouer op die beheerliggaam wat deel uitmaak van die fasiliteite. Die ou wat voorhardloop, wat na die begrotings kyk. Ek het in my lewe nog nie 'n ou ontmoet wat 'n produk kan verkoop soos Konrad nie. Konrad, baie dankie dat jy ook saam met ons hierdie projek aangepak het, dat jy elke dag hier was, dat jy mense oorreed het en planne beraam het. Dit is vir my groot voorreg om saam met jou te werk en 'n paar verkoopstegnieke by jou ook te leer. So baie, baie dankie vir jou ook. Kom ons gee vir Konrad ook 'n lekker hande klap asseblief. Dan, dames en here, natuurlik finansies. Stefan, ek het nog nie vir Stefan vanaand hier gesien nie. Is hy hierso? Stefan, ons tesourier op die beheerliggaam, saam met Zenobia daar in die kantoor. Dames en here, hierdie tipe van dis nie klein uitgawes hierdie nie. Maar ek kan vir julle sê, met baie, baie goeie finansiële bestuur kan ons skoolprojekte soos hierdie aanpak. Ons het niks geld geleen nie. Ons het die laaste klomp jare hard gewerk om seker te maak dat ons ons skool kan ontwikkel en 'n wêreldklas skool bly vir hierdie kinders wat hier voor my sit en al die generasies wat nog saam met na hulle gaan kom. Kom ons gee vir hulle ook die finansiële kantore lekker hande klap asseblief. So dames en here, julle sal sien, dit gaan so 'n bietjie van 'n ritmeverandering hier by die skool teweegbring. Ons het opgewonde aktiwiteite wat ons gaan loods. Hier gaan byvoorbeeld 'n hockeyklub ook hierso wees, wat saam met die Hoërskool Linden se hockeyklub gaan wees. So ons gaan nog met julle gesels daaroor en daar gaan sommer ander klompe aktiwiteite wees. In dieselfde asem sal julle sien daar aan die agterkant by ons verspringput het ons sommer ook 'n tartan aanloop gesit met 5 bane, 45 meter. Ons sal lekker hekkies daar kan oefen, ons gaan verspring en ons kan bietjie van ons nalope ook daar doen en dit is Olimpiese standaard en dit is die tipe kwaliteit wat ons ook vir ons kinders wil gee, want die talent sit hier. Dit is wat ons elke keer sien oor en oor, dat ons talentvolle kinders by die skool het en ons wil vir hulle die heel beste gee. Dit is hoekom ons so hard werk om hierdie fasiliteite vir hulle op te knap. Die beste gedeelte van die aand is eintlik al verby. En dit is nou toe die kinders besig was met vryspel. Hulle het gejol en balle geslaan en so aan en ek het nie een kamera of 'n foon of een van daai goedjies met 'n skerm hier gesien nie. En hulle het gelag en gespeel en dit is presies wat ons wil hê. Sean, kan ek jou vra om dalk bietjie nader te staan asseblief? Ek gaan vir jou vra om vir ons hierdie seremoniële lint te knip met die opening van hierdie baan. Meneer Pierre, is jy reg? Meneer Pierre is reg. Ons gaan seker nie in die donker kan speel nie. So vir baie lank het ons ook gedink, jessie, dit sal lekker wees ons saam met hierdie projek en sommer op ander klompe plekke ook bietjie ligte hier kan hê, want ons sien ons gaan die dag 'n bietjie langer moet maak want ons is so besig. So in dieselfde asem wil ons vir julle die naam bekend maak. Meneer Jaco, jy kan vir ons die knoppie druk sodat die mense die naam van ons baan gaan sien. So daar is ons naam, Blitspark at Loutjies is ons baan. Ons het 'n wenner. Daar is hy, dankie ja. Ons het 'n skertjie in die hande gekry. En as hy nie werk nie, het ons 'n backup. Daar is hy, go. Dis 'n aksiefoto. Daar is hy, lek. Meneer Pierre, ons soek ligte asseblief. Dankie meneer Pierre. So met dit, ons sal môre vir julle sê wie is die wenner van die naamkompetisie. Ek sien hy is nie vanaand hierso nie. Ek het hom nog nie gesien nie. Wil julle weet wie dit is? Dis 'n graad 7 seun, Luan. Luan is nie hierso nie, maar dit is Luan wat die kompetisie gewen het. Ja, gee vir hom maar 'n hande klap, hy is nie vanaand hierso nie. Goed. Dan het julle sekerlik al genoeg van my gehoor. Die vure is aan die gang. Ek sien daar is lekker vlamme. So mamma en pappa, as julle wil gaan braai, dan kan julle so lank gaan braaivleis daar op die vuur sit. Ons gaan dan dadelik begin met die tennis. So al die tenniskinders, julle kan so lank nader staan. So die tenniskinders, julle kan opstaan en nader staan. Dames en here, baie dankie. Geniet die aand saam met ons.